Verskoon my, kan nie my help. Verskoon my, kan nie my help. Hoe kom ek by die treinstasie? Hoe kom ek by die treinstasie? Waar is die naaste bushalte? Waar is die naaste bushalte? Waar is die naaste taxi-staanplek? Waar is die naaste taxi-staanplek? Is dit ver? Is dit ver? Hoe lank neem dit om daarheen te stap? Hoe lank neem dit om daarheen te stap? Moet ek in hierdie rigting gaan? Moet ek in hierdie rigting gaan? Kan jy dit vir my op die kaart wys? Kan jy dit vir my op die kaart wys? Ek het verdwaal. Ek het verdwaal. Baie dankie vir uw hulp. Baie dankie vir uw hulp.